Goeiemôre, dit is Donderdag die 23ste April. Vanoggend Matteus 6 vers 12. Ons Vader wat in die hemel is, vergeef ons ons skulde, soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Ons het God se grootste daad van skuldvergifnis gesien in Jesus Christus, wat aan die kruis sterf vir ons. Ons bid dat God ons vergewe en ons wil hierdie reddingsdaad van Christus ons eie maak. Maar dit vra ook dat ons hierdie genade van God sal gaan uitlewe na buite. En dan is daar 'n ernstige oproep in hierdie vers dat ons sal onthou ons moet ander vergewe omdat God ook vir ons vergewe. Hoe kan ek van God verwag om my te vergewe as ek nie bereid is om iemand anders te vergewe nie? Kan ek iets van God verwag as ek nie ook bereid is om dit te gaan leef en te gaan doen in die wêreld nie? Daar's baie onvergewensgesindheid in ons harte. Ja, partykeer is ons kwaad vir familie, partykeer het hulle ons ernstig seer gemaak, is ons kwaad vir vriende, kwaad vir ons bure. Ja, partykeer is ons sommer kwaad vir mense in ander lande, ouens wat oorloë begin en wat vreeslike goed sê, mense wat beelde afkap en goed skade doen wat ons vir ons kosbaar is. God vra dat ons ook hulle vergewe. Aan die kruis bid Jesus dat die soldate vergewe word, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Kom ons gaan leef ook met daardie vergewensgesindheid. Hemelse Vader, dankie vir u vergifnis en u genade. Ja, vir u liefde, vir Christus se kruisdood, vir sy voorbeeld van liefde en omgee, van vergewe. Here, ons sukkel daarmee. Ons moet erken dat daar mense is wat ons amper nie wil vergewe nie, wat ons te kwaad voor is, te seer gemaak is deur. Ons bid, Here, help ons om te vergewe. Help ons om los te maak van die seer en die pyn en die kwaad. Dat ons sal leef in u liefde en u genade. Dat ons hierdie genade en liefde ook sal uitleef na ander. Here, vir baie van ons is dit maar 'n proses. En ons bid dat U deur die Heilige Gees ons in hierdie proses sal bystaan om tot by volle vergifnis te kom. Dankie dat ons weet ons is U kinders, weet U het ons lief en dat U hierdie pad saam met ons loop. Dankie dat ons vandag aan U kan opdra en weet, Here, U voorsien. In Christus se naam. Amen.